Linkerarm, rechterarm, al twee is baie seer vir paar dae lang. Bietjie van die olie gebruik, ingesmeer op my elmboog en ek moet sê dit werk regtig fantasties goed. Geen pyn, eerste keer in 'n lang tyd. Baie goeie olie, sal dit nou altyd aanbeveel. My vrou het dit op haar nek gesmeer, sy het nekpyn gehad en pyn is ook weg, sy het ook baie rustig geslap. So baie dankie. Dit is regtig baie goeie olie hierdie. Hallo, dit is Christy, Pietro, ek het nou gisteraand daardie koningssalf wat jy vir my wat ek by jou gekoop het, het ek aangesmeer vir die eerste keer, degelijk aangesmeer in my lies en die heup. Ek kan vir jou sê, die afgelope 2 maande, bykans 2 maande, het ek elke, ek stap nou al met 'n kruk, want ek het gedurig 'n pyn in my heup of lies, dit het onverklaarbaar begin, vermoedelik is dit 'n siening of 'n gewrigspier of iets in my heup wat gerek is of geskeur het of iets, maar dis nou al 2 maande wat ek moet pyn deurworstel. Ek was weens die COVID wil ek nie graag by die dokters uitkom nie. Dat ons weet ons maar hoe gaan, maar ek kon nie langer hou nie. Ek was laasweek by 'n orthopediese chirurg en die persoon het my gestuur vir x-rays by die medikliniek en ek het daar toe gegaan, teruggekom, daar is geen fout nie met my bene en my heupootjie nie. Toe stuur hy my weer vir 'n sonar medikliniek, toe gaan ek vir 'n sonar en weer eens kon hulle geen fout optel nie, moet gewasse of lies breek of so nie. Toe die moontlikhede ook uitgeskakel. En so, ek lewe van pynpille, die afgelope 2 maande lewe ek van pynpille, wat al my maag begin aantas het, hulle vreet mos nie die maag, so binnenkant. So die koningssalf het nou net op die regte tyd gekom vir my. Ek het gisteraand aangesmeer, degelijk aangesmeer die eerste aand, en van vanoggend af, dit het nou weliswaar nie binne 10 minute gewerk, of 'n kwartier nie, want ek stap mos nou en die pyn is diep binne in. So ek het vanoggend wakker geword met geen pyn nie. Ek het die hele dag gestap, ek het geen pyn gehad nie. Ek het vanaand en nou net weer aangesit as 'n voorsorgmaatreël vir môre of so. Vanaand ek het weer aangesmeer. Ek glo nie dat ek gaan weer nodig het om aan te smeer nie, maar ek het tot dusver geen pyn nie. En ek dink is wonderlike salf wat beter werk as enige sterk pynpil op ons mark. Ek wil net sê daai olie werk fantasties vir my, hoor. Ek het gisterand met my linkervoet het verskriklik gepyn, sulke brandpynne in. Hier 1 uur al half 1 gisternag, ja. Toe besluit ek gaan ek het mos 'n botteltjie laat ek vir my aansmeer, maar ek het hom toe sommer nou goed gesmeer en weet jy, dit was nie minute nie, toe is daai pyn weg en soos ek nou nog hierso sit, het ek nog nie pyn nie. So hy werk regtig, hoor. My man gebruik het ook, hy het mos 'n beroerte gehad, nou as hy sit en hy wil opstaan die regtervoet, dan pyn dit vreeslik, want die beroerte aan die regterkant gehad en dan trek die voet kramp. Nou ek het 2 dae terug vir hom aangesmeer en dit het dadelik gewerk. En vanmiddag vir die eerste keer weer aangesmeer en hy sê nou vir my, hy wonder of het 5 minute was, toe voel sy voet baie beter, hy sê seer nie en hy het opgestaan en het ook nie 'n kramp gekry nie, so dit werk definitief vir hom. Hallo Annelien, jong, ek is jammer dat ek so laat terugkom na jou toe, maar ek wil ook daarom vir jou sê, ek het 'n skouer gehad wat verskriklik gepyn het. Ek glo nie aan pynpille drink nie, maar vir die week voordat ek my olie gekry het, het ek omtrent 'n pak pille uitgedrink. Ek drink nie eens 'n pynpil vir 'n hoofpyn nie. Ek drink net nie pynpille nie. Maar my skouer was so seer gewees dat ek nie anders kon nie. Olie gekry en ek het aangesmeer. Ek het nou 2 keer al aangesmeer. En my skouer is definitief 99,9% beter. Ek kan nog voel daar was iets gewees, maar ek gaan die olie nog steeds aangaan met dit en ek glo dit gaan dit heeltemal wegvat. Die 0,1% is basies niks in vergelyking met wat ek gehad het nie.
Dit is regtig baie, baie goeie saak. Soos jy weet, my eerste bottel, het by Anneke en Laurie opgedaag, my skoonseun en my dogter, en ek het dit vir hulle gegee en gesê, hulle moet dit gebruik. Hulle gebruik dit ook, en hulle sê, dit is wonderlik. Baie dankie dat jy vir ons gelat weet het van jy self, en ons sal dit definitief ondersteun en vir die mense sê van dit waar ons kom. Dit is baie goeie self. Ok my skat, baie dankie hoor, tot ziens. Jenny, luister, ek wil net vir jou sê, daai goed moet werk. Daai olie moet werk, want ek het nou vir oma gevra, sy is wakker en haar aangetrek en maar na keer achter gevra, voel die arm, so sê sy, het is pijn, is het seer, maar dat is niks seer nie. So daar goed moet definitief, dit is fantastisch, het moet werk. So ek sal het weet, ek gaan nou net hoor, by een van hulle om vir my, vir oma dit te koop, en dan gaan ek vir jou laat weet, maar dat is definitief die moeite waard, hoor, baie dankie. Ek het 3 dae terug, het ek aan al toe my arms gesmeer. My linkerkantse arm is nog steeds fijn, geen probleem nie, geen pijn nie, dis die een wat ek mos opgeval het in Kaktus, en aan my rechterkantse arm, hy begin nou na 3 dae, begin hy so klein bykie pijn, maar nog steeds baie, baie beter. Cindy sê, sy haar nek so draai, is daar geen kraak geluid in haar nek meer nie, dit het ook vir haar gewerk. Ek sê vir sy, ek is baie, baie gelukkig met ouma. Sy het vanoggend toe sy opstaan, toe ek al bad, toe sê sy net vir jy by die armpies, voel sy so bykie, en toe het ek weer van haar gesmeer, en vanoggend vir die eerste keer die bout gesmeer. So, en sy sit heel rustig, niks pijn nie, ek het die bout lekker ingesmeer met 'n bietjie olie, en ja, sy het nou niks pijn nie, sy klaar nie van pijn nie, sy sit heerlik in TV kyk. So, ek dink, haai olie is vir my stunning, dit is absoluut wonderlik. My sister sê, sy het haar botteltjie gebruik, sy het nog gisteravond vir haar en haar man, sy het haar hare gesmeer, sy sê, en sy het soos 'n droom geslaap, haar hare is niks seer vanoggend nie, weet jy wat is die probleem met die rug nie? Haar man het so, kry so arthritis, sy sê, sy het vir hom gesmeer, en hy het net so goed geslaap, hy het nog niks geklaar vannacht nie, hy het 'n heerlike goeie nacht gehad, wat sy nie weet hoe lang laas hy dit gehad het nie. So ja, ek kan rarig vir jou sê, hierdie olies is fantastisch, dit is absoluut een moed vir enige iemand, wat enigszins enige bykie reumatiek of sy kapijne het, en joh, ek sê vir, dit is ongelooflik. Ek meen, ek het nou, vir 2 jaar gewerk by een plek waar ek heel dag safety boots dra, my voete het so seer geraak en ek het soveel probleme nie, maar my voete was so seer, jy weet, hier by die brug en onder die brug, en gisteraand toe sit my broer in hier, en ek sit en ek voel, joh, weet jy, my voet pyn so, en weet jy, en ek vat bykie van die olie en ek smeer om in die onderkant hier op, en hier op die sagte plekje daar waar jou voet so induik, ek smeer om daar aan en so bykie bo op die brug, en ek sê vir, dit was nie 15 minute nie, Toe sê ek nog vir, ek sê, wauw, sien, ek het nou daar olie gesmeer, ek sê, daar is niks, ek voel nie, 'n pijn nie, daar is niks, en ek meen, hier het ek vanoggend opgestaan, ek loop, daar is geen pijn nie, hy het so 'n lam, deur dringende pijn gehad, en die pijn is alles weg, so, en nee, vir my, is daai goed wonderlik, ek sê net, dankie Here, dat ek so iemand gekry het, wat vir my dit kan gee, dis vir my wonderlik, en kostbaar, en ek glo aan die natuurprodukte, ek glo die Here het vir ons al die wonderolies in die natuur gegee, om te gebruik, dis ook om die ou mense altyd so goed gedoen het en nooit 'n probleem gehad het en dis ook om baie van hulle so lank lewe want hulle is gesond, hulle het nie op pille gelewe nie en so ja, en ek meen dit is maar my motto ook in die lewe, ek glo in die natuur, ek glo in die natuurmiddels want ek weet wat die Here vir ons gee, so ja ek is 'n natuurmens en ek glo aan wat die Bybel vir my sê. Wat ek wil sê is dat ek het saterdag aan die olie gekry en onmiddellik na my suster gegaan en vir haar aangesmeer, en sy is so opgewonde, en ek glo ook, ek het my rug het ek gesmeer, en my seun sy nek, hy het COVID gehad, en hulle sê, nadat jy moes die COVID gehad het, het jy altyd iets wat jy achterhou, en hy het so spierspasma ding achter sy rug gehad, en ek het aangesmeer, en wonderlik het dit gewerk, hy het nog nie weer vir my gesê, ek moet aansmeer, so ek neem aan dis weg, maar wat ek wil sê is, dat ek is regtig baie beïndruk met die wonderolie, en ek glo ook, hoe meer ek dit sal gebruik, en selfs aan ander mense dit kan gebruik, sal dit wonderlik wees, baie dankie.
Hallo, my naam is Gert. Ek het baie lank naal gesukkel met kroniese ontsteking in my regterknie weens ou beserings. Ek het die olie aangesmeer en 'n uur daarna was daar drastiese verbetering alreeds in die kroniese pyn terwyl ek stap. En ek het die volgende oggend weer aangesmeer en dis nou omtrent 'n week. En ek het absoluut geen pyn nie. Dan kan ek bylas. Ons het vir my ma ook daarvan gegee. Sy is 87 jaar oud en op daai ouderdom is daar omtrent nie 'n plek wat pyn nie. Dis die skouer waarop sy al 2 keer operasies gekry het vir senuwees wat vasdruk, wat in kroniese pyn is. Dan het sy bene wat snags pyn, dat sy sukkel om te slaap. En knieën wat daarmee gepaard gaan. Sy het lelike spatare ook, wat deel is van die probleem in die bene en die pyn in die bene. Sy het dit gebruik. Ons trek nou so by die 4de of die 5de dag daarna, wat sy dit nou aangesmeer het en so aan. Sy is 'n nuwe mens. Sy lag vir die eerste keer weer in jare. Jy kom by haar en sy kla nie. Dit swaai arms, dit lyk asof sy wil gaan tennis speel. So ek kan hierdie olie ten sterkste aanbeveel. Dankie. Goeiemôre daar. Nalinda, ja. Ek het gisteraand dat ek my ingesmeer. Ek voel baie beter vanoggend. Die pyn is redelik minder as wat dit gewees het. Weet jy, as ek so aan my bene goed smeer, ek voel dit soos of die warmte so uit my bene uittrek. Ek stap al so eentjie stap ek al sonder my kerke, so ja, dit werd definitief. Baie dankie jou. My kind, hierdie sal weer vir so'n bom die oor.